Dan sê ons gesels met professor Andries Raad. Ons onderwerp waaroor ons vanaand praat is landbou en die reg. En ons wil 'n bietjie meer uitvind oor artikel 25 en eiendomsreg. Prof Andries, welkom by vanaand se gesprek. Baie dankie Koet. Jy ook 'n tydige onderwerp wat jy gekies het vir vanaand se gesprek omdat dit die afgelope klompie jaar baie hoog in die nuus gefigureer het. En uit die aard van die saak in die volgende paar maande weer 'n onderwerp van baie debat en ook aktualiteit gaan word. Prof, as jy nou sê dit gaan weer 'n onderwerp van aktualiteit en debat word, wat sien jy raak wat ons gewone ouens dan nou nie op hierdie stadium raak sien? Eiendomsreg is 'n produksiemiddel vir die landbou. En sonder eiendomsreg is daar eintlik nie produksie moontlik nie. Vir sover as wat eiendom en dan veral grond 'n voorvereiste is om te kan produseer. En ek het dit sterk gestel, want indien alles aan die staat behoort, dan is die motivering nie daar om te produseer nie, dan word die besluite vir jou geneem, die kundigheid is nie altyd daar om produksie te kan verseker nie, en soos ons gesien het in die stelsels wat onder Marxisme en veral kommunistiese bewind die landbou geannexeer het, het dit uiteindelik daartoe gelei dat die ekonomie tot stilstand gekom het en moes hulle uiteindelik ook bepaalde toegewings maak om vir privaat eiendomsreg tot 'n mindere of 'n meerdere mate te akkommodeer. Die afgelope klomp jare, veral nadat die Sowjetunie ook ineengestort het en letterlik uitmekaar gespat het, het die besef dat privaat eiendomsreg een van die sleutels vir volhoubare produksie, winsgewendheid en vir die vooruitgang in die ekonomie is. Waar het dit in aktualiteit toegeneem en die belang daarvan is onderstreep. Prof Andries, die feit dat ons nou weer die grond of die onteieningswet is mos nog nie geteken voor die verkiesing. So dit het met ander woorde oorloop nou na die volgende nuwe bedeling waarmee ons sit. Met ander woorde, iemand soos John Steenhuisen gaan ook nou baie meer seker betrokke raak in hierdie debat. My vraag aan jou is, as Cyril Ramaphosa nou nie geteken het nie, dan beteken dat hierdie nuwe regering of die nuwe parlement moet nou hierdie wetgewing teken. Nou so kom ons sê nou net, voordat ons nou dieper gaan en praat oor die reg en die regstelsel in landbou, hierdie saak van onteiening sonder vergoeding, wat tans op die tafel was deur die vorige, kom ons noem dit die vorige regering, dan is die verkiesing van plaas, dan sal ons nou 'n nuwe regering. Hoe gaan hulle om deurdruk? Drie belangrike dinge is hier baie prominent. Die eerste is dat daardie wetsontwerpe wat gewag het vir die handtekening van die president, wat met ander woorde op die lessenaar van die president was om geteken te word en in werking te tree en dan gepromoveer te word, die gaan in elk geval, wanneer die president het geteken, het wet word. So daardie proses wat voor die samenstelling van die regering van nasionale eenheid voltooi is in terme van besluite van die parlement, kan hy daai wette teken en hulle gaan van krag word. En dit is juist die bekommernis dat daar, sover ek weet, 'n stuk of 26 sulke wetsontwerpe is wat op die lessenaar van die president is en wat vir ondertekening wag. Hulle is nie onderhewig aan die goedkeuring van die regering vir nasionale eenheid nie. Ek dink dis die eerste wat ons in gedagte moet hou. Die wetsontwerp op onteiening is dat die beste van my wete een van daardie wat die president intussen teruggestuur het vir bepaalde korreksies, maar sover ek weet is hy een van die wetsontwerpe wat vir ondertekening deur die president wag. Nou dit beteken dan dat daardie wetsontwerp
wat spesifiek met onteiening handel en die implikasies daarvan spoediger 'n realiteit gaan word in ons land as wat ons op die oomblik besef. En die implikasies daarvan is wydlopend. Ons moet natuurlik in die derde plek byvoeg koot dat die wetsontwerp op onteiening moet ook geïnterpreteer of verstaan word binne die konteks van artikel 25 van die grondwet. Jy het net verwys na landbou en die reg, en uit die aard van die saak is een van die belangrikste platforms van wetgewing wat die landbou en al sy geledinge raak. Die hoogste wet wat in Suid-Afrika geld, namelijk die grondwet, waarvan artikel 25 wat oor eiendomsreg handel, die is natuurlijk een van die wat in die voorste linie een effect op die landbou gaan hê. Daar is ook verskeie ander bepalings in die grondwet wat relevant is vir die landbou, onder andere die sosio-ekonomiese regte met betrekking tot die omgewing en so meer en so meer. Maar uit die aard van die saak is eiendomsreg een van daardie fundamentele sake wat 'n groot effect op landbou kan hê indien daar 'n toenemende sosialistiese interpretasie en toepassing van artikel 25 van die grondwet kom. Tot watter mate bedreig word eiendomsreg bedreig deur artikel 25 soos dit daar staan? En as jy nou sê dat die groep, dat ons eintlik wag dat die president enige tyd kom ons met wetgewing kan inteken, dan het artikel 25 ook nie meer sy krag gehad nie, of het hulle dalk juist artikel 25 gebruik as die skuiwergat om dit in te bring? Quote, artikel 25 is een van daardie artikels in die grondwet wat nie altyd behoorlik gelees en korrek verstaan word. Artikel 25 van die grondwet wat oor eiendom handel, maak eintlik vir twee aspekte met betrekking tot eiendom voorsiening. Die een is dat artikel 25.1 lui dat geen persoon mag eiendom ontneem word behalwe in gevolge 'n wet van algemene toepassing. Kom ons draai die bepaling om. Met ander woorde, indien daar 'n wet van algemene toepassing en gelding aanvaar word, dan mag mense onderdane se eiendom hulle ontneem word. Let wel, dit gaan oor eiendom. En die volgende is dan artikel 25.2 wat handel oor onteiening. Hier gaan dit spesifiek oor die reg op eiendom. So met ander woorde, artikel 25 laat toe dat jou en my eiendom ons ontneem mag word terwyl ons nog die reg in teorie het, en terwyl artikel 25.2 spesifiek oor die onteiening van die reg handel. En nou weet ons dat die ontneming van eiendom het die afgelope paar dekades in ons land wyd uitgekring. Byvoorbeeld die feit dat minerale regte en daarmee saam ook water uiteindelik in hierdie kategorie hanteer is, namelijk dat die staat dit ontneem terwyl ek en jy nog kaart en transport van ons eiendom het. Ons sou ook kon sê dat ons eiendom is in tot 'n groot mate ons ontneem, en al wat ons eintlik nog het is die reg op eiendom, maar dan in 'n beperkte sin. Nou kom artikel 25.2 en maak voorsiening vir die onteiening van eiendom onder bepaalde voorwaardes. En dan is daar nou 'n hele klomp faktore wat in artikel 25.2 genoem word. Naamlik dat eiendom mag onteien word vir 'n publieke doel of in die publieke belang en onderhewig aan vergoeding. Maar dan lui die res van daardie artikel 25.2b dat die bedrag van vergoeding, die tyd en die wyse van betaling
Die word dan onderhewig gestel aan instemming en ooreenkoms deur diegene wat daardeur geaffekteer word of wat ingevolge 'n bevel van die hof goedgekeur word of bepaal word. Dan lui artikel 25.3 dat die bedrag van vergoeding en die tyd en die wyse van betaling daarvan regverdig en billik moet wees. En dan voeg dit by dat dit 'n billike balans tussen die publieke belang en die belange van diegene wat daardeur geaffekteer word weerspieël. En dan word daar 'n hele klomp faktore genoem, wat in aanmerking geneem moet word. En let wel, dis nie net die markwaarde nie. Dit lui byvoorbeeld en sluit in die huidige gebruik van die eiendom, die geskiedenis van die verkryging daarvan en die gebruik van die eiendom, voorts die markwaarde van die eiendom, die mate waartoe die staat investering in daardie eiendom het, asook subsidies in die verkryging daarvan en dan die doel van die onteiening. En nou behels dit in effek dan dat as 'n mens na die kumulatiewe effek van al hierdie faktore gaan kyk, dat die markwaarde van die eiendom eintlik maar een van 'n groot van 'n hele aantal faktore is en dat vergoeding nie noodwendig die markwaarde van die eiendom behels nie. En dan gaan artikel 25.4 voort om aan te toon dat en te bepaal dat die verdoeleindes van hierdie artikel die publieke belang sluit in die nasie se verbintenis tot grondhervorming en tot hervorming wat insluit die billike toegang tot alle Suid-Afrikaanse natuurlike hulpbronne. Jy kan dus sien quote hoe ver hierdie artikel reeds gaan en voorts dat eiendom nie net beperk is tot grond nie. En dit beteken dan dat wanneer al hierdie faktore in aanmerking geneem word, die privaat eiendomsreg tot 'n groot mate alreeds daardeur nie net gekwalifiseer is nie, maar tot 'n groot mate beperk kan word. En dat dit onderhewig is aan 'n bevinding deur die geregshof wat hierdie faktore in aanmerking moet neem. Prof Andries, maar nou, julle nou hierdie kom ons sê papiere wat julle nou gestudeer het en julle verstaan nou hoe dit werk. As julle nou so kyk, wat se strategie lyk dit vir julle het hierdie staat met die onteiening? Waar gaan hulle dalk eers begin voordat hulle nou kom ons sê op plase afstorm? Dink jy dat hulle eers rondom die stede gaan probeer onteien? Dink jy dat hulle eers na hulle eie kom ons sê met staatsgronde gaan kyk, dat wat hulle die grond wat onbenut is dalk nou eers te gaan vir die soos hulle sê die regstelling, die mense vir wie hulle dit gaan gee, ook kaart en transport gaan gee, of gaan hierdie grond wat onteien word dan nou in die hande van die staat beland? Jy weet, dit is die verspottigheid van die ANC regering se hantering van die onteieningskwessie en sy beleid voorafgaande aan hierdie regering van nasionale eenheid, naamlik dat die staat ook onder andere gesê het dat hulle ook staatseiendom insluit by onteiening. Nou, uit die aard van die saak kan staatseiendom nie onteien word nie, want dit is reeds staatsbesit. Wat die staat daarmee doen, is tot 'n groot mate binne die diskresie van die staat se funksies en die staat se diskresie uitoefen. Ons praat nou van privaat eiendomsreg spesifiek. Die beleid van die regering van die dag kan dalk tot 'n minder of 'n meerdere mate vertraag word deur die feit dat daar
nog ek wil sê die stoele op die dek van hierdie skip rondgeskui word na die regering van nasionale eenheid sy funksies hervat. Maar na my mening gaan die, en ek dink dis die eerste belangrike ding koot, gaan die ANC nie bes gee op sy onteeningsverbintenisse nie. Omdat dit spruit en beslag gekry het reeds in die Freedom Charter van 1955. En dat die ANC sedertdien met hierdie uitgediende beleid voortgestoom het tot nou op die voorhand van die regering van nasionale eenheid. Ek dink die regering gaan dit ook tactisch so hanteer dat hulle sal probeer om met hulle onteieningsinisiatiewe voort te gaan. Die wet op onteiening wat nou eindelijk beslag gee aan die inhoud van artikel 25, 2 en verder, sal eindelijk die blauwdruk wees waar volgens dit gaan plaasvind. Wanneer ons kyk koot na die hantering van en die implementering van onteiening in die klassieke socialistisch-marxistische omgevings, dan vind ons dat onteiening langs drie bane loop. In die eerste plek om privaat grond te onteien met die oog daarop om dit in groter eenhede onder staatsbeheer thuis te bring. Sogenaamde staatsbeheerde korporaties. Ons het hierdie klassieke model in die Sovjet-Unie vanaf 1917 het ons gevind en hulle daarmee voortgegaan oor die tyd en hulle dit net verder verfyn. So, in die eerste plek is daar dan pogings binnen socialistisch-marxistische stelsels om landbougrond vooral binnen groter korporatieve entiteite saam te voeg en waar die landbouwers dan eindelijk werknemers van die staat word. So die staat is die eienaar en landbouw word dan bedryf deur, kom ons sê in aanhalingstekens, staatsambtenare. Dit beteken dan dat landbougrond met die oog op hierdie, kom ons sê, staatskorporatieve entiteite stelselmatig onteien is in socialistiese lande om hierdie groot korporatieve entiteite tot stand te bring. Dan was daar oor die tyd 'n tweede kategorie wat ons ook binnen die klassiek, kom ek sê maar, marxistisch-socialistische stelsels en dis ook in Rusland gevind het, en dis dat grond direct deur die staat, onder directe staatsbeheer, as staatsplaas bedryf is. Met ander woorde, dis nie korporaties nie, daar is ook nie vrye markstelsel wat noemenswaardig geld met betrekking tot produksie op hierdie staatsplase nie. En dan om die massas tevrede te hou in socialistische stelsels, word grond dan vooral rondom dorpe en stede in klein versplinterde stukkies, amper soos 'n lappies kombers, verdeel van, kom ek sê, van 1.4 hektaar grootte en dalk 2 of so, en dit om in 'n poging om die massas grond te gee om hulle pleidooie en hulle krete vir grond te stal. Dit beteken dan dat die klassiek socialistiese modelle langs hierdie drie bane loop. Wat wel interessant is, Koot, is die feit dat die wetsontwerp op onteiening is nie by verre die enigste ene wat oor grondsake handel nie en wat 'n impak op landbougrond kan hê nie. Daar is byvoorbeeld ook die wetsontwerp op herzonering van grond en sogenaamde die behoud en ontwikkeling van landbougrond. Dit is wetsontwerp nummer B8 van 2021. En daardie wetsontwerp verleen dan juist uitgebreide magte aan die minister om grond te herzoneer
en om die verdere versplintering soos dit daar staan van landbougrond te verhoed en om die nodige stappe te neem om volhoubare landbou te verseker. Ek dink dit is die strooplaagie bo op of die versuikering bo op hierdie nagereg, want ek dink die inhoud getuig juis van die teenoorgestelde moontlikheid, namelijk dat grond geherzoneer gaan kan word om uiteindelik voorsiening te maak vir juis hierdie type van sosialistiese modelle wat ons in sosialistiese stelsels gevind het. Die moontlikheid dat het in Suid-Afrika dieselfde patroon gaan aanneem wat landbougrond betref, dink ek is 'n wesenlike een. Wat staan ons boere, ons landbouers te doen as hulle nou gedreig word of hulle kom voor die situasie dat hulle grond nou onteien gaan word? En die tweede deel van my vraag is, as ons weet dat die regbank al reeds die ideologie van die kom ons met regerende party uitdra en uitbeeld in hulle uitsprake of toepas, implementeer in hulle uitsprake, hoe gaan ons die regstelsel kan gebruik om hierdie saak teen te staan in die reg, in die howe? Koot, ek is dankbaar dat jy die vraag jy so tweeledig stel. Die eerste is, wat staan landbouers te doen in die aangesig van sogenaamde toenemende transformasie? En vergun my net weer om te beklemtoon dat transformasie binne die klassieke sosialistiese model die vorm aanneem van 'n staatsbeheerde ekonomie, ons sou ook kon sê 'n staatsmonopolistiese ekonomie, dat die staat die vrye keuse en die vryheid ook van eienaarskap en alles wat dit meebring beperk, met ander woorde, daar is beperkte burgervryhede, en in die derde instansie, dat spesifiek wat grond betref, as 'n vorm van eiendom, dat incrementele nationalisering, onder watter mooi woorde ook al, dan geleidelik geïmplementeer word. Nou, as ons dit as agtergrond neem, as die klassieke, kom ek sê maar, sosialistiese model, wat ook deur die ANC-regering tot voor die regering van nationale eenheid gevolg is, dan moet ons sê dat hierdie transformasie benadering ook uiteindelik op die onteiening van grond en ander eiendom gaan inspeel. Dit beteken met ander woorde dat landbouers kan nie net kennis neem hiervan. Ek dink dit is baie belangrik dat elke landbouer ingelig is oor die vraag, wat bepaal die grondwet, wat is vervat in die wetsontwerpe wat tans op ondertekening wag, en die wat in die nabye toekoms beslag gaan kry in wetgewing, wat die eiendomsreg van landbouers kan beperk. Dit beteken dat elke landbouer het ook die plig teenoor homself, maar ook teenoor die Suid-Afrikaanse bevolking en die landsekonomie om deel van 'n georganiseerde landbouinstelling te word. Ek dink die tyd van onbetrokkenheid is in die landbou is verby. Ek dink dat elke landbouer moet weet dat om die nodige kundigheid te kry en om 'n beduidende rol en impak te kan hê, veral ter voorkoming van die implementering van materiaals wat privaat eiendomsreg kan beperk, moet elkeen betrokke raak. Die tweede belangrike punt is dat georganiseerde landbouinstellings kan ook nie net kennis neem van wat die regering in hierdie verband doen nie, maar hulle sal ook proaktiewe stappe moet neem om die privaat eiendomsreg van hulle lede, en kan ek maar sê, ook nie landbouers, te help beskerm. Want indien privaat eiendomsreg aangetast word,
dan kom die dan is die ekonomiese gevolge daarvan onberekenbaar. En daardie gevolge is onder andere dat winsgewende boerdery daarmee aangetas word, dat volhoubaarheid in die gedrang kom, dat die kundigheid van landbouers om hulle grond vir die beste doel met die oog op ekonomiese prestasie daarmee aangetas word, en dat dit die ekonomie 'n blywende knou kan gee. Die tweede been van die vraag, naamlik wat is die regsmaatreëls wat geneem kan word? Dit is baie belangrik dat die nodige kapasiteit opgebou word, nie net in terme van kundigheid nie, maar ook in terme van bystand om eienaars in Suid-Afrika te ondersteun wat moontlik die slagoffers van inkrementele nasionalisering of onteiening kan word. En dit beteken dat die beste vlakke van kundigheid nodig is, die hoë vlakke van professionele kundigheid met betrekking tot eiendomsreg en die beskerming daarvan. En 'n mens kan net toegang daartoe kry indien 'n mens jou gewig as grondeienaar by strukture ingooi, veral dan wat die landbou betref, wat die landbou spesifiek as fokus het. Want jy weet, die uitdagings op die terrein van die landbou is veel ander as die van byvoorbeeld privaat eienaars wat beleggings het in woonstelblokke of selfs in mynbou of wat die geval mag wees. So landbou is 'n baie gespesialiseerde terrein. En ons landbouers moet weet dat die toegang tot daardie kundigheid wat jy slegs kan kry by georganiseerde landbouinstellings uiteindelik van deurslaggewende belang kan wees om jou privaat eiendomsreg te beskerm. Prof Jan, maar net om die tweede gedeelte van daai vraag net weer beter te beskryf van my kant, is veral as die regstelsel, die mense wat op die regbank sit, ook korrup raak. En hulle word deel van hierdie ideologie. Met ander woorde, hulle pas nie meer die wet volgens die letter toe nie, maar hulle neem deel aan die ideologiese ideale wat daar agter skuil, soos jy nou gesê het, Freedom Charter en dis meer. So hulle is klaar ingekoop in dit. Hulle is nie meer apolities nie. Hulle beweeg in 'n politieke binneste. Nou moet 'n mens hierdie hofsaake gaan aanpak en jy moet die stryd gaan stry teen hierdie regsbank. En dis is my vraag, is hoe gaan ons dit doen? Of is dit op hierdie stadium nie toe moeilik te bekommer nie? Ek dink dieselfde beginsels geld as vir enige ander moontlike, kom ek sê maar, wetgewing wat 'n impak op die burgervryhede van onderdane kan hê. En dit gaan nou baie wyer as eiendomsreg. En die beskerming van daardie regte, dink ek, kan effektief ook regtens meer, ek dink met meer krag en effek gehandhaaf word indien daar kollektief deur diegene wat daardeur geraak word, opgetree word, of diegene wat daardeur bedreig word. So ek dink die kollektiewe betrokkenheid van die landbougemeenskap word van deurslaggewende belang. Dit beteken ook dat die kundigheid waaroor georganiseerde landbouinstellings beskik, gedeel moet word. Ons is begaan oor die feit dat die idee van transformasie ook uiteindelik neerslag vind, ook op die regbank, en dat dit wat bedreigend vir privaat eiendomsreg kan wees, dalk ook en by die uitspraak van regters nie met die nodige erns benader kan word nie, maar weer eens, ek dink ons sal moet by 'n punt kom waar die beste kundigheid beskikbaar is, waar die sterkste kollektiewe bedinging kan plaasvind, en dan natuurlik 'n klimaat. Ons moenie die effek daarvan onderskat. Indien die klimaat in Suid-Afrika teen hierdie sosialistiese projekte opkom en sterk daarteen vorm aanneem, dan sal die wetgewer en self ook die regbank
dink ek met baie meer sensitiviteit na hierdie aangeleenthede kyk. Dit beteken met ander woorde inligting. En ek is nie oortuig daarvan dat die deursnee individu in Suid-Afrika bewus is van die moontlike effek wat onteieningswetgewing en die beperking van eiendomsreg kan hê nie. Dit beteken met ander woorde, daar moet met meer doelgerigtheid inligting versprei word, daar moet met meer doelgerigtheid, ek wil amper sê, 'n oriëntasie en 'n opvoeding van die burgery plaasvind, sodat hulle die effek en die gevolge van beperking van eiendomsreg verstaan, en dat daar 'n meer aktiewe inkoop van alle landbouers en ander grondeienaars in Suid-Afrika na vore kom om hierdie bedreigings af te weer. Dan sê prof Andries, ons sê vir jou dankie, ons is hier wil afsluit met ons program en ons nooi dan ons mense uit, so as ek jou reg verstaan, dat hulle moet deel word van die strukture van die plekke en organisasies, instellings wat dan nou by magte is om hierdie ideologie te kan beveg, en dat ons dan hopelik daardeur sal ons die stryd kan teenstaan. So van ons kant af, weet wy jy dalk net vir ons net sê, hoe maak mense, kan hulle kontak betrokke raak by julle, of hoe werk dit dat ons meer in geval ek môre in so 'n situasie sou kom, wat sal gebeur, kan ek julle kontak en julle sal my help, of moet ek my eie regspan gaan kontak? Ek sou baie sterk aanbeveel dat in die eerste plek 'n mens so gou as moontlik inligting moet bekom. Vir daardie doel dink ek is dit belangrik om kontak te maak met TLI SA, by name die komitee van TLI SA vir die beskerming van eiendomsreg. Daar is baie kundigheid ook in daardie in TLI SA se strukture opgesluit wat vir 'n mens van groot waarde kan wees. En dan dink ek in die tweede plek wat ondersteuning betref, sou dit raadsaam wees om so spoedig as moontlik ook 'n navraag te doen en lidmaatskap van 'n georganiseerde landbouinstelling soos TLI SA op te neem. Ek dink ons kan met vrymoedigheid sê dat TLI SA een van die instellings is op die terrein van die landbou wat sedert 2008 'n baie aktiewe rol gespeel het om die bedreigings wat intertyd bestaan het en nog steeds bestaan aan te spreek, oplossings te vind en om kollektief 'n front teen die aantasting van privaat eiendomsreg op te werp. Dit sou my oproep en my advies wees. Dan sê dankie prof, en dan volgende week gaan ons praat, het jy vir ons al 'n gedagte waar ons volgende week in die reg wil praat? Koot, ek dink ons kan volgende week ook weer oor eiendomsreg gesels. Daar is bepaalde aspekte wat ons nog moet aanspreek, veral dan ook wat die landbou betref. Ek dink dit is belangrik, en dan sal ons met die verloop van tyd ook na ander fasette van die reg se impak op die landbou kyk, en ook graag aanduiders wil gee van die mate waartoe die reg en landbou twee entiteite is wat baie sterk in een gevleg is en wat wedersyds ook op mekaar inspeel. So ons sal met die verloop van tyd die tema soos ons dit identifiseer met ons kykers deel. Dan sê ek wil dan vir ons kykers uitnooi en sê kom kyk gerus hier weekliks saam. Ons gaan 'n bietjie met prof Andries raad gesels oor hierdie moeilike onderwerp, en as julle enige kommentaar het of enige insette wat julle wil gee, laat dit asseblief in die kommentare of stuur vir ons 'n direkte boodskap. Prof Andries, as dit mooi is, en dan sê ons weer lekker aan verder. Dankie Koot, hartlike dank, groete daar.